Yehoshua is ons enigste middelaar, deel 7. Ek is professor Hannes Redinghuis van die eerste gemeente van Yehoshua in Suid-Afrika, Pretoria, Montana gemeente. Is reeds bewust van die pakket boeken wat beschikbaar is, door die middel van januari. 5 boeken voor R1600 of 8 boeken voor R2500. Zou je meer wil weet, stuur een WhatsApp voor pastoor Rika, my vrou, 0722 367 124. Kom ons bid saam. Baie dankie Yehoshua vir die wonderlijke voorreg wat ons kan hê vanmôre by mekaar te wees by die ontbyt. Baie dankie dat jy gisteroggend met ons pertinent gedeel het in die woord. Laat die woord opnuut vir ons vanmôre kragdadiglik sal wees in ons harte. Salf dit, maak het lewendig, gee ontvangbare harte aan elke een wat luister, elke een wat kyk, en laat die woord in hulle lewe. Ons vra dit in die mooie naam van Yehoshua. Laat dit so wees. Halleluja. Baie welkom by ontbyt met prof Hannes. Goed, ons is bezig om kyk na Moses wat 'n tussenganger is, né? Moses was die middelaar, die tussenganger tussen Yehoshua ons Elohim en die volk Israel. Kyk wat gebeur in die boek Numeri 14 vers 11 tot 13. Numeri 14 vers 11 tot 13. Hy sê, daarop het Jaffa sy Elohim aan Moses gesê, hoe lang sal hierdie volk, dis Israel, my verag? Hoe lang gaan die volk bly sonde doen? En hoe lang sal hulle in my nie glo nie? Want jy sien, 'n ou wat bly sonde doen, is 'n ou wat nie glo nie. Onthou wat het paniek altyd gesê, jy kan 'n perd op by die water bring, maar jy kan hom nie maak drink nie. En dieselfde met die Israeliete. Moses het gesit en Sabbat hou met hulle Vrydag aand of Saterdag aand en hulle geleer oor die wette, 613 wette. Maar hoeveel van hulle het dit te harte geneem? Hulle het as 'n tradisie geleer en gesit en geluister en vir die want daar was groepe van 30, 60 en 100. En die priesterseuns het dit bedien. Dit het hulle by Moses gekry het. Hy sê, maar hulle het my nie geglo nie. Hy sê, hoe lang sal hulle my nie glo nie, ondanks al die tekens wat ek onder hulle, en ek wil ook sê, onder ons in die 21ste eeu gedoen het. Gaan kyk na party mense se lewens. Hulle het soveel stryd en probleme gehad, en Jaffa het al Shoa, het al soveel keer wonderwerke in daai mense se lewens gedoen. Dan val hulle terug na die ou tramp toe, terug na die ou tramp toe. Luister nou na die belofte aan die volk van Israel. Ek, Jaffa Jelo Elohim, sal hulle, dis die heidense nasies, met die pest tref en hulle uitroei. En ek sal jou Israel een groter en een sterker nasie maak as hulle. Wat een belofte vanmorgen vir jou en my. Dat in hierdie dag kan die Satan niks in jou pad sit nie. In hierdie dag kan die Satan niks in my pad sit nie. Hoekom? Ons aanbid 'n Elohim, Jaffa, die skepper van hemel en aarde, wat in 'n posisie is, wat sê, ek maak julle 'n groter nasie en sterker. Dis een ding om 'n groot nasie te wees met 'n klomp slap rigge, jellyvisse. Dis een ding om sulke ouens sê, maar sterk manne, sterk vroue. Hy sit jou vandag in die posisie, in die autoriteit, om in die krag daarvan, die dynamos, die krag, daarin te beweeg. Die explosion. Wat wil hy hê? Hy wil hê ons moet hierdie dag gaan hy die heidense nasies tref. En ek en u is die instrument wat hy gebruik omdat ons die evangelie van die waarheid preek en ons ritereer nie een plekkie nie. Nie een oomblik nie. Nie een oomblik nie. Ons het in die 21ste eeu dieselfde Jaffa ons Elohim wie ook ons middelaar is. Yehoshua, wie is hy? Hy is ons middelaar. En wie ook vir u en vir my die pad in die woestyn van omstandighede sal oopmaak. Hy wil in die woestyn wat in jou lewe is, wil hy 'n weg maak. Ek wil eintlik sê hy wil 'n highway bou in die woestyn vir jou. Maar glo jy om met die hart? Glo jy werklik dat hy in die posisie is om dit te kan doen?
Jy sal mense wat na hierdie uitsending kyk wat deur baie moeilike tye gaan. Ek wil sê, sit jou hele geloof. Ek wil jou, ek challenge altyd die ouens. Ek wil jou challenge. Sit jou hele geloof op Jahweh. Maak om die volleinder van jou geloof en sien die wonderwerke wat in jou lewe gebeur. Onthou gisteroggend se boodskap. Jahweh het ons in die posisie gesit om wat te doen? Altare om te stamp. Ons is nie saam met die Baal aanbidders nie om hulle mure om te breek en hulle boomstompe om te gooi. Glooi om. Kry die goed uit jou lewe uit. Vader Jahweh, ons Elohim, kan nie werk met 'n vuil instrument nie. 'N dokter wat met 'n vuil instrument opereer, soek dat jy gaan infeksies so goed kry. Dis die voorloper vir infeksies en miskien wat jou dood gaan kos. En jy kan nie met sonde in jou lewe loop terwyl jy aan Jahweh se kant wil wees nie. As Jahweh jou Elohim bereid is om vir ons die afgode nasies met 'n pest te slaan en hulle uit te roei. Wat dink u sal hy vandag in 2020 vir u doen as hy dit gedoen het 3000 jaar gelede? Amper 4000 jaar gelede. Wat doen hy vandag? Vandag het ons Moses hulle het nie eens die bloed gehad van Jahweh nie. Hulle het bokkie se bloed gehad en duifies en lammetjies. Ek en jy vandag die bloed van Jahweh. Ons het die genade bloed. Hoeveel meer is ons in staat vandag deur die bloed van Jahweh? Wat dink u het hy vandag in 2020? Wat wil hy vir u doen? Tot watter mate wil hy jou seën? Ek wil vir u vra, wat begeer u van hom? Sê dit vir my hardop. Ek het dit geleer in my lewe. Wanneer ek iets wil hê, dan sê ek dit hardop. Want Jahweh ons Elohim moet vir ons, wat moet hy vir ons doen? Ons het nou, ek gaan dit noem hysop. Ons bly in 'n twee slaapkamer huisie. Baie lekker, klein, want ons dis 'n huurhuis. Ons wou nie in 'n groot plek bly nie, want dan is al die werk daar om te doen. Maar vandat ons met die lockdown na die huis toe beweeg het, sit ons met 'n spasie probleem. Hierdie is die voorhuis en as jy dit sien, dis ligte en kameras en blomrangskikkings en blombakke en 'n voorhuisstel en 'n eetkamerstel en dit is verskriklik. En die ander een kamer wat daar is, wat oop is, is my studeerkamer, dis waar my goed is, dis die mekaar. En toe besluit ons wil 'n drie slaapkamer huis kry. Maar nou moet ons binne die raamwerk van 'n sekere bedrag kyk. Ons wil nie bo op die berg gaan bly in 'n vyfstorie huis nie. Ons soek 'n gewone drie slaapkamer huis. En ons het daarna 2-3 gaan kyk, maar ons wil ook nie sommer in enige plek bly waar daar goggels so goed is nie. En dit moet ook veilig wees, verkieslik in 'n kompleks. En ons het nou al 2-3 keer gaan kyk na die goed en nou die aand toe bid ek terwyl ons stilte tyd het ek en Pastorika uit die blou tyd. Toe sê ek vir Jahweh, hoe moet die huis lyk? Hy moet 'n drie slaapkamer wees, verkieslik met 'n eetkamer en 'n voorhuis. En as hy 'n studeerkamer kan by en nog beter. Want die nuwe Bybels kom, ons het spasie nodig vir Bybels by die huise. Die boeke is hierso. Dit moet 'n dubbel garage wees. Ek stipuleer die huis. Ek sê vir Jahweh, dis hoe ek wil hê die huis moet lyk. Prof, jy's totaal mal. Dit klink ook sinnig. Nee. Ek glo dit wat ons gevra het, gaan ons ontvang, want die woord sê as jy dit glo met jou hele hart sal jy dit ontvang. En ek glo met my hele hart, Vader gaan vir ons 'n plek gee. So wat, hoekom noem ek dit vir u dit? Sodat u kan sien ons is nie mal nie. Wanneer ek vir u vra, noem jou feite vir Jahweh, dan sê ek dit omdat ek dit self in my lewe gedoen het al. En dit het al voorheen gewerk met ander goed. Waar ek, jy moet spesifiek wees. Help jy praat net in die wind nie? Moet iemand eendag gesê, o, jy het net nodig om te dink, die Here weet alles. Nee. Hy sê, vra alles in smekinge, in gebed ook. Wat wil u van hom hê? Wat begeer u van hom? Wat Jahweh ons Elohim vir u moet doen. Hy is nie die aannemer van die persoon nie, en in sy genade bloed het hy reeds vir jou en my die voorsiening gemaak. Die vraag is, glo jy dit met jou hele hart? As jy daar afgode altaars omstomp, glo jy dat dit wat u verwag gaan hy vir jou gee? Numeri 14:13. Toe het Moses aan Jahweh se Elohim gesê,
Maar die Egiptenaars het gehoor dat u deur u krag hierdie volk, dis Israel, onder hulle laat uittrek het. Die Filistyne, die Egiptenare, die Amorite, die Hebetite, die ouens daar aan die kant, hulle het gehoor, Jahwe is aan die beweeg. Hulle het gehoor, Jahwe is besig om sy woord oop te maak. Hulle het gehoor. Hulle het gehoor van die dinge wat besig om te gebeur in die geopenbaarde name, en hulle neem kennis. Hulle neem kennis daarvan. Hoekom? Want mense is soekend. Mense het gode wat hulle inbid en aanbid en niks gebeur nie. Maar ons beweeg in die geopenbaarde name. Die reputatie van dit wat Jahwe jou Elohim vir u gedoen het, loop jou vooruit. Die reputatie van Jahwe vir ons gedoen het, dit loop ons vooruit. En die ongoddelike mense neem kennis daarvan. En die Christendom, hulle neem kennis daarvan. Men het ons nou die doopdienst gehad, onderdompelingsdienst, 28 mense, twee van hulle is van my bestaande gemeente in Pretoria, die ander 26, allemaal van die internetbediening af. Allemaal. En daar is nog hoeveel ander wat zo gekomen het, wat niet gekomen het nie, wat verskonings gehad het, wat zeker goed gebeur het. Wat ons in januari as Jahwe lewe son het, spaar, of in februari, sal ons een groot onderdompelingsdienst sou weer. Nou vraag, my Bybel sê, daar is blydskap as een siel om tot Jahwe so bekeer. Die reputatie van die bloed van Jahwe so, loop jou vooruit. Beweeg jy net achter die bloed. Beweeg jy net onder die bloed. Iemand het een keer gesê, jy kan nie onder die bloed wees nie. Natuurlijk kan jy onder die bloed wees. Natuurlijk kan jy. As jy onder die dekmantel van die bloed van Jahwe so is, kan niks oor jou kom. Maar weet jy wat? Is ons sel wat betek hier onder het uitkruip, onder die dekmantel uitkruip, en wil baalgode aanbid, en baal, ja, dit is so, dit gebeur in menses levens. Die woord van Jahwe ons hierin verklaar, een lamp wat skyn kan jy nie onder een maat emmer toemaak nie, want die wereld neem kennis daarvan. Ek wil sê, halleluja, jy kan nie hierdie geopenbaarde naam, evangelie onder een maat emmer plaas nie, oor die wereld, is mense besig om tot bekering te kom. Waarom? Want ons het een levende middelaar, wie vir jou en my omgee, en vir ons by Jahwe, ons Elohim, intree, wanneer ek en jy swak is. Wanneer hy tyd kom, wanneer jy mismoedig raak, en wanneer jy swak raak, hy is daar om jou deur te dra. Deuteronomium 5 vers 3 tot 5, met ons voorvaders het Jahwe, julle Elohim, hierdie verbond nie gesluit nie. Maar ons self, maar met ons self, ons wat hier vandag allemaal in die lewe is, dis wat Moses sê, hy sê met ons voorvaders, het hy nie hierdie soort verbond gesluit nie. Ek wil vir jou sê, ons was onkundig oor die name, ons voorvaders het niks van het geweet nie, niks, want het was wegvertaal gewees. Daarom kan ek nie wacht dat een ander Bybels kom, die middel van januari nie. Van aangestig tot aangestig het Jahwe julle Elohim op die berg uit die vuur met julle Israel gespreek. Hoe? Van aangestig tot aangestig. Het hulle Jahwe gesien? Hulle kon nie. Hulle kon hom nie sien nie. Want geen mens kan hom sien en bly lewe nie. Maar hy het direct tot Israel gespreek. Sien die beeldspraak. Hy het direct tot Israel gespreek. Direct het hy uit die mond van Jahwe die waarheid gekry, die evangelie, die wette, het hy van wie gekry? Van Jahwe sy Elohim. Ek, Moses, het in die tyd tussen hele Israel, nou moet jy hoor wat sê hy. Ek, dus Moses, het in die tyd van die woestijn, tussen hele dus Israel en Jahwe hele Elohim gestaan. So wat was Moses? Hy was die middelaar. Hy was die tussenganger, om aan julle die woord van Jahwe jou Elohim dit bekend te maak. Hoe het Israel dit gehoor? Hoe het Israel die wette ontvang? Moses was die middelaar. So wat was Moses? Hy was een type van Jahwe so. Hy was een type van die middelaar wat gebore sou word.
En Vader het hom gebruik, en dis ook wat ek gesê het, hy het hom gebruik, zodat ons dit makkelijker kan verstaan vandaag. Onthou wat ek gesê het, die geschiedenis van die Oude Testament, ons gooi dit nie weg nie, ons leer daarbij, dat Moses was een type van die middelaar. En ek, Moses het in die tyd tussen julle, dus Israel en Jaffa julle Elohim gestaan, om aan julle die woord van Jaffa julle Elohim bekend te maken. Moses was die middelaar tussen die volk van Israel en Jaffa julle Elohim. Ek en jy het nie een mens vandag. Ga lees Hebreërs 7 vers 11 tot 21. Hy is ons middelaar volgens die orde van Melchisedek. Ons het een ander middelaar. Ons het nie een mens soos Moses wat ook sondig kon gedoen het. Wat een ongeloof, toe hy met die rots moest praat, om met die staf geslaan het nie. Nee, ons het een sondeloose voorspraak by die Vader, en sy naam is Yahashua. Kom ons bid saam. Dankie Yahashua, dat u ons voorspraak is, dat u by die Vader vir ons intree, dat u vir ons soveel omgee, dat u die lewe vir ons kom afleid. Dankie dat ons deel van u bruid mag wees. Hou ons skoon en rein, gebruik ons. Laat ons lig wees, vars water, vars sout en vars brood in 'n verlore wêreld. En terwyl ons die altare van die duivel omstamp, dat ons weet dat ons 'n middelaar het in U wat die voleinder van ons geloof is. Seën ons in die dag in die mooie naam van Yahashua. Halleluja. Maranatha, Yahashua kom weer.